Dag sê, in vandag se broodbrokkie gesels ons oor die noodsaaklikheid om onwrikbaar aan te hou bid en nie in geloof te verslap nie, selfs wanneer dit voel asof God in jou spesifieke situasie stil bly. Hier is ons skrifgedeelte vir vandag, en hy het ook aan hulle 'n gelykenis vertel, met die oog daarop dat 'n mens gedurig moet bid en nie moedeloos word nie. Lukas 18 vers 1. Kyk, dit is werklik uitputtend wanneer 'n mens dag na dag met 'n opregte hart voor die troon van genade pleit en die hemele so hard soos koper voel. God verstaan die hartseer, die moedeloosheid en die stille vertwyfeling wat maklik in jou binneste kan begin broei. In Lukas 18 onthul Christus egter 'n ankerende waarheid deur die skrille kontras tussen 'n onregverdige, ongevoelige regter en die volmaakte karakter van ons hemelse Vader uit te lig. Binne die sosio-ekonomiese struktuur van die antieke wêreld het die weduwee die toppunt van maatskaplike weerloosheid en politieke ontmagtiging verteenwoordig. Sy het oor geen sosiale status, finansiële vermoë of regskrag beskik nie. Tog voer Jesus hier 'n argument van die mindere na die meerdere. As 'n onregverdige menslike regter uiteindelik weens blote volharding voor haar pleidooi soog, hoeveel te meer sal die regverdige en genadige God, wat jou in Christus as sy eie kind aangeneem het, nie na jou luister nie. Sy oënskynlike stilte is nooit 'n bewys van goddelike afsydigheid nie. God is heilig en alwys. Hy weeg elke detail met volmaakte oordeel en liefde op, sodat sy wil in jou lewe op presies die regte tyd sal geskied. Jou geestelike groei, wat die hardloop van jou heiligmaking na wedergeboorte vorm, word dikwels juis in die smeltkroes van hierdie pynlike wagperiodes geslyp. Dink aan die aardvader Abraham, wat dekades lank moes vashou aan God se belofte voordat Isak gebore is. Romeine 4 leer ons dat Abraham nie deur ongeloof aan die belofte van God getwyfel het nie, maar hy is versterk in die geloof en het so aan God die eer gegee. Jou onbeantwoorde gebed op hierdie oomblik is 'n heilige uitnodiging van die Here om volkome op sy instaatstellende krag en karakter te vertrou, in plaas daarvan om op jou eie insig staat te maak. Volgehoue gebed is nie daar om God van plan te laat verander nie, maar om ons voor te berei vir sy antwoord. Wanneer jy vasbyt en aanhou bid, terwyl jy niks sien gebeur nie, oefen jy jou geestelike uithou vermoë. Dit bou 'n geloof wat die Here waarlik behaag en wat jou nader aan die beeld van Christus bring. Hier is 'n praktiese stap vir vandag. Om die swaar las van die wagtyd te verlig, skryf jou spesifieke onbeantwoorde gebedsversoek op 'n kaartjie neer en plaas dit by Lukas 18 in jou Bybel as 'n simbool van volkomme oorgawe aan God. Om vandag doelbewus geestelik te groei, moedig ek jou aan om jou oë van die probleem af te haal en op Christus te fokus. Gaan stappe in en gebruik daardie tyd om jouself te herinner aan die kere in die verlede waar die Here jou gebede beantwoord het. Maak ook seker dat jou gebedsversoek in lyn is met God se wil, soos dit in die Bybel opgeteken staan. Indien wel, moet jy jou gebedsversoek gereeld voor God se troon van genade bring, wetende dat hy jou op die regte tyd sal beantwoord. Benut die wagperiode om die Here as 'n getroue disipel na te volg en in wysheid toe te neem. Dikwels wag die Here totdat ons geestelik volwasse genoeg is voordat hy sekere gebedsversoeke beantwoord. Net soos 'n aardse vader nie vir sy kind 'n vuurwapen sal gee as hy nie volwasse genoeg is om dit op 'n verantwoordelike wyse te hanteer nie, so sal ons hemelse Vader sekere dinge weerhou as ons nog nie die geestelike rypheid besit om dit te hanteer nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons dankie dat ons die troon van genade met vrymoedigheid kan nader. Terwyl ons wag op u beloftes, help ons om geestelik te groei, sodat ons geduldig en vol vertroue op die beantwoording van ons versoeke kan wag. Help ons om hierdie wagperiode te benut as 'n heilige geleentheid vir geestelike groei en heiligmaking, sodat ons eie insig tersyde kan stel en in volkomme oorgawe op u alwyse karakter kan rus. Gee dat hierdie geestelike volharding ons vorm na die beeld van Christus en ons voorberei vir getroue diens, sodat ons genadeloon by die regterstoel van Christus mag ontvang. Ons vra dit in die naam van die Here Jesus Christus. Amen.